Goeiemôre. Ja, ons is vandag by die laaste dag wat ons gesels oor klokke. Vandag gesels ons oor die feesklokke met goeie nuus. Kan jy die klanke hoor? Die feesklokke wat lui, die vrolike lui van klokkies met Kersfees, klokkies wat vertel van Jesus se geboorte, klokke wat ons lei na die ster van Bethlehem. Hoor jy die roomhuiskarretjie se klokke wat kinders opgewonde laat hardloop? Daar is niks so mooi soos die etensklok wat lui vir 'n honger koshuiskind nie. Selfs die gelui van 'n skoolklok val sag op die oor van onderwysers. Dit bring orde uit die chaos op die skoolgronde. Hoor jy die gerusstelling van kerkklokke op 'n Sondagmôre? Die geluid van feesklokkies beteken, kom kyk, daar is iets om te vier. Op Paasoggend het 'n paar vroue by Jesus se graf opgedaag met rookolie om sy liggaam te gaan balsem. Maar daar was 'n ander geluid, die klank van die engelse stem. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan. Want as Jesus nie opgestaan het nie, was al die ander klanke net mooi stories. Maar hy het opgestaan. Dit is die klok wat alles verander. En daarom lui die klok steeds. Dit lui oor jou verlede. Jy is vergewe. Dit lui oor jou hede. Jy is nie alleen nie. Dit lui oor jou toekoms. Daar is hoop. Miskien voel jou lewe vandag nie soos 'n fees nie. Miskien hoor jy eerder die klanke van bekommernis, pyn of onsekerheid. Maar Paasfees verklaar iets sterker as jou gevoelens. Die dood het nie die laaste woord nie. Sonde het nie die laaste woord nie. Vrees het nie die laaste woord nie. Jesus het. En wanneer hy praat, klink dit soos 'n oorwinningsklok. So, wanneer hierdie Paasfees verby is, wanneer die dienste klaar is, wanneer die liedere stil word, mag die klok nie ophou lui in jou hart nie. Mag jou lewe self 'n klok word, 'n klok van hoop, 'n klok van liefde, 'n klok van vryheid, 'n klok wat sê, hy leef, hy regeer, hy kom weer. Hoor jy die Paasfeesklokke? Moenie net luister nie, leef dit. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir die leë graf. Laat my lewe elke dag, nie net met Paasfees nie, die klank van die oorwinningsklokke hoor. Amen.